Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Les 7, 7 tot 13 Februarie, 'n hemelse burgerskap. Kom ons bid saam. Liewe Vader, ons sê vir U ongelooflik baie dankie vir die voorreg wat U ons gee om 'n nuwe week in te tree en 'n nuwe studie te begin bestudeer. Ons bid en ons vra vir U teenwoordigheid en U hulp dat ons mag verstaan. Ons vra dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Sabbatmiddag. Skrifverwysings vir die week se studie. Filippense 3 vers 17 tot Filippense 4 vers 23, 1 Korintiërs 15 vers 42 tot 44, Johannes 14 vers 27, Psalm 119 vers 166, Job 1 vers 21, 1 Timoteus 6 vers 7. Geheue-teks. Filippense 4 vers 6. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Filippense 4 vers 6. Hierdie week se les sluit ons studie van die boek Filippense af en is gevul met waardevolle lesse en leses vir ons daaglikse lewe. Dit blyk dat baie van die hoë morele waardes wat die apostel Paulus se lewe gerig het, in die slotverse van hierdie sendbrief gevind word. Net soos by die leringe van Jesus wat op die innerlike mens gefokus was, is dit wat Paulus met ons deel geheime om 'n vreugdevolle Christelike lewe te leef. Selfs wanneer dinge nie vir ons verloop soos wat ons dit graag sou wou hê nie en wat meer dikwels as wat ons dit sou verkies gebeur, moet ons nie bekommerd of beangs of moedeloos wees nie. In plaas daarvan is daar beginsels wat ons sal help om innerlike krag te bekom en die uitdagings wat die lewe bring te hanteer, en so kan ons dan 'n gevestigde en blywende vrede ondervind wat net God aan ons kan gee. Die teenswoordige en toekoms is in sy hande en hy sal in al ons behoeftes voorsien. Die belangrikste is dat ons nie nodig het om ons hoop op aardse stelsels of regerings te vestig wat ons oor en oor teleurstel nie. As Christene is ons burgers van God se hemelse koninkryk en saam met daardie burgerskap ontvang ons voorregte, wonderlike voorregte en ook verantwoordelikhede. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 14 Februarie.